Ek staan hier by die Case Early Riser. Hoekom noem ons hom die Early Riser? Want wanneer jy saad plant, kan dit tot en met 24 uur vroeër opkom. Alles te danke aan die tegnologie in hierdie planter. Wanneer ons praat van die tegnologie in ons masjiene, verwys ons na hoe al die komponente ontwerp is. Die wenresep van hierdie planter lê in die tegnologie in en op die saadkarretjie. Die eerste verskil op die planter is dat hy 'n sleepaksie het en nie 'n stootaksie nie. Dieselfde grond wat uit die voor gehaal word, word weer teruggesit deur die twee-stap toemaakstelsel en word vasgerol deur die Case gepatenteerde drukwieletjie. So as jy 'n voorsprong wil hê op jou plaas, dan is die Early Riser net vir jou.